Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. En dis vir my so voorreg om vir elke een te kan bid, saam met julle te kan bid en hierdie dag op die regte manier af te sluit. En dis natuurlik met gebed. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir my boetie en sissa te kan bid vanaand. Dankie Here dat U ons deur hierdie dag gedra het. Dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen. Baie dankie liewe Here dat U U hand oor ons gehou het en nog steeds doen. Baie dankie vir al die seëninge en vir al die voorsiening wat ons ontvang het deur hierdie dag. Liewe Here, dankie dat U hand nooit toe is oor die kinders nie. In Jesus naam. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Ek vra Here dat elkeen goeie rus sal inkry wanneer hulle koppe die kussing raak. Liewe Here, bid ek vir 'n sagtheid in hulle gedagtes. Liewe Here, 'n kalmte oor hulle liggame. Asseblief Here, sodat hulle kan môre opstaan, verfris en versterk en kan getuig van die goeie rus wat Jesus Christus vir hulle mee seën. Asseblief Here, ek bid Vader dat U asseblief ook elkeen sal beskerm deur vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet baie baie lekker slaap en ons bid môre weer saam. Totsiens julle.